place of Jimmy Jones here at Elmont Harbour, a 6 foot place on 65. Wil ek het vir Francois en vir Fontaine Korane die hele span dankie sê en gelukwens met 'n baie goeie veiling. Ek dink dit was een van die bestes. Uitstekende diere, uitstekende gehalte. 50, 318, 319,000. En moederlyne van uit verskillende lyne en weer pomp jare geteel het vandag die stal gewys. Ja, ek moet sê ek is geweldig. Ons veiling het baie goed afgeloop en ek net vir elkeen wat dit ondersteun het en of jy iets gekoop het of nie gekoop het nie, as jy dit ondersteun het saam met ons, wil ek baie dankie sê. Dit was vir ons 'n voorreg om soveel mense hier te gehad het. Dit bly vir ons 'n groot voorreg om met hierdie wonderlike ras te boer en dit bly vir ons 'n voorreg om 'n deel van so 'n familie te wees. Baie dankie aan almal se ondersteuning.